Ek eer die Here vir vanoggend. Ek sit daar vanoggend en ek kyk na die kandelaar wat hier so staan. En die woord van die Here kom deur my, laat jou lig skyn. Maak nie saak hoe groot jou lig is of hoe klein jou liggie is nie, maar dat jou lig sal skyn. Maak nie saak waar jy is nie, maar laat daai klein liggie van jou skyn. Mag die Here dit seën. Amen. Baie kosbaar. Nog iemand? Ek het 'n droom gehad. Dit het gevoel die hele aand deur. Hoor ek hierdie woorde. Heilig. Julle moet heilig wees want ek is heilig. Heilig. Julle moet heilig wees want ek is heilig. As ons oefen in die godsaligheid en gehoorsaam is aan God en 'n goeie baie goeie verhouding met hom het, dan sal hy altyd by ons wees en by ons bly, want hy is die rots van ons harte en hy is vir ons almal wat hier sit baie baie lief. Amen. Kom ons probeer 1 of 2 manne. Jürgen, wanneer kom julle? Kom. Toe jy praat in die beeld van God deur Jesus Christus, is die eerste keer dat daai ding in my opkom. God maak 'n familieportret en hy is nie skaam dat ons almal op daai foto 'n familieportret van hom verskyn as ons ons Here hart vir hom gegee het nie. So in die beeld is ook, ek is deel van die foto wat hy van hom laat maak. Baie kosbaar, baie kosbaar. Ek het gedurende worship die ervaring gehad dat my kop verskrikkelijk besig is en gedagtes opgekom het en I felt the Holy Spirit say to me, remember why I came. En toe raak die storm stil en ek voel die Here het vir my gesê ek moet dit deel. So you might have a storm in your head, but when you take it to the Holy Spirit, the storm becomes quiet. Baie, baie kosbaar. Wat van die jongens hier voor? Wie is onder deel? Loer lees mekaar, wie gaan nou eerste wees? Oké, okay, kom ons los hulle. Ek sien hulle is nie gereed vir oggend vir daai ene nie. Dis dalk die eksamen hangover al die goedjies wat saam met hulle is. Wel, prys die Here. Ons gaan vanoggend praat oor die ding van die plateau. Nou by ons het ons die Komas Hoogland, dis 'n plateau en ons het die Waterberg Plateau Park en alles 'n plat stuk area in 'n wêreld wat dit lyk so, men daar's nie heuwels nie, daar's niks nie. Wat ek vanoggend weer wil begin is dat almal van ons kom by 'n plek wat jy op 'n plateau is waar niks vreeslik gebeur in jou geestelike lewe nie. Dis asof jy dan net loop, die dinge gebeur dan maar net, maar ek wil graag volgende bietjie stil staan by hierdie skrifgedeelte. En hy sê nou like elke tigting of tot die oomblik nie 'n saak van blydskap is nie, maar van droefheid, maar later lewer dit egter 'n vredevolle vrug van geregtigheid vir die wat daardeur geoefen is. Dis aan genoeg dissipline, of dan die woord wat gebruik word die tigtiging is eintlik om dissipline te hê, is jy word geoefen daardeur. Met ander jy word geoefen deur konstant gedissiplineerd te word deur die Here. En dit raak 'n gewoonte, dit raak later 'n proses waar jy loop. Baie belangrik om dit vir jou vas te maak ook vanoggend. Is die Here is nie kwaad vir jou, dan kry jy pak nie. Daai tigtiging of daai woord beteken eintlik om te leer, om op te voed. En wanneer jy deur dit geoefen is, om heeltyd opgevoed te word, is jou geestelike groei onbeperk.
Hy sê, daarom rig die slappe hande en die verlamde knie weer op. Maak reg het paaie vir julle voete, sodat die wat krepel is, nie het lid raak nie, maar liever gesond gemaak word. Jaag die vrede na met almal en die heiligmaking was sonder niemand die Here sal sien nie. En pas op dat niemand uit die, in die genade van God verachter nie, en laat geen wortel van bitterheid opskiet en onrus verwerk en baie hierdeur besoedel word nie. Nou hier is een hele mond vol wat die skrif van Hebreërs, ons glo as Paulus dit dan hierso neersit, het klomp goed wat hy noem, maar een van die goed wat belangrik is, is dat wanneer ons by die plateau kom, ons gaan met in Engels ook, het klink een bietjie anders, hy sê, nou discipline is enjoyable, ek wil graag in die stukjes te veel wees, maar andere discipline bring orde, discipline forceer jou om anders te dink oor jou lewe, anders te leef en goed te verander in jou binneste. En ek wil hê dat daar is al wat ek wil hê, jy moet lees daaraan. Met ander woorde, die tuchtiging is discipline wat God toepas om ons te help. Nou wat belangrik vanoggend is, dat ons is allemaal kom by 'n plek wat jy op 'n plateau land. Andoor, jou geestelike lewe loop maar net so, jy verstaan, jy het net hierdie pad wat hy so loop, daar is niks wat gebeur nie, daar is niks exciting wat plaasvind nie, en ewes kom jy op 'n plek wat jy of vervelig raak, en begin kritisch raak, of jy begin soek na meer, om te sê, Here, ek kan nie hier bly nie. Nou ek weet, wanneer jy marathon hardloop, is die gelykpad gewoonlik die makkelijkste, want anders jy kruis maar net aan, maar as die plek wat die vervelendste is, weet ek het tot stadium fiets gery, as jy baie hier op een fiets spandeer, jy verstaan, as daar die bult is of een uitdaging is, die raak het verskrikkelijk vervelig, want raak die pad verskrikkelijk lang, so ek beleef vir oggend, dat wanneer jy kom by een plek wat jy weet, jy is op een plateau, is nie een verkeerde plek om te wees nie, maar daar is een plek ook wanneer jy die plateau te lang aanhou, dan begin jou leven een vervelige patroon inneem, waar jou geestelike leven baie keer begin afgaan. Ek beleef vir oggend, wil ek jou uitdaag, om seker te maak dat jy nie vir ewig op 'n plateau bly nie. Baie keer wat gebeur met mense wat op 'n plateau bly, wanneer hulle begin vervelig raak, begin rondkyk rondom hulle, en dan het ons kritiek op die musiek, en ons is nie gelukkig van die prediker nie, en ons nie, en daar is allerlei foute wat ons vind, want jy het nie meer iets wat jou stimuleer, wat jou uitdaag om vorentoe te gaan nie. En dis ook wat nodig is, dat daar is een plateau nodig vir jou om te rus, daar is een plateau nodig vir jou om orde te skep, om bietjie die groei in te burger in jou leven, om vrug te kan dra, met ander woord, daar is een plek wat jy nodig het, waar daar stilte en stabiliteit is in jou leven. Belangrik ook, vir enige persoon sy geestelike leven, is dit belangrik. Want dis is ook in een werk, as jy achterkom, dat as jy in een werk, dieselfde ding doen, elke dag dieselfde ding, kom jy by plek waar jy sê, sjoe, ek het nie meer lus vir hierdie ding nie. Ek wil een slag iets anders gaan doen. Baie keer ouwens dat sê, weet jy wat, my werk stimuleer my nie meer nie. Wat eindelijk wat sê, jy is op een plateau waar iets moet verander in jou leven. En baie keer is ons lang op die plateau, maar vanoggend wat ek jou graag wil uitdaag op is dat jy moet gaan kyk van, moet jy op die plateau wees? Is het nodig vir jou om te rus, asem te skep, en om net weer saam by mekaar te kan kry, al die groei, al die uitdagings, al die ontdekkings wat jy gedoen het, die discipline wat toegepas is om dit te kan verwerk, en jou leven te kan herinrig, volgens dit wat jy geleer het, ons net te kom by die berghoogtepunt ook. So daar is een belangrike proces van die plateau, maar wat gebeur in die plateau ook, is dat ons raak gemakkelijk, die pad is makkelijk, die geestelike ding loop sommer lekker glad, jy verstaan, jy en bid so'n bietjie woep, staan soos daar, en het is asof jy net een proces het, waar jy, dit raak lekker hierso. En die gevaar is, dat baie keer wil ons by hierdie gemakkelike plek kom kamp, want daar is geen uitdagings nie, het is veilig, ons voel alright, weet, dit is die plek, maar wanneer jy te lang kamp op een plek, so ek sê, begin verveligheid inkom, wanneer jy begin vervelig raak, begin ons geestelike lewe ongestimuleerd raak, ouwe, sy stilte tyd begin afgewater raak, jou bybellees raak afgewater, en dan begin passiviteit inkom, in die plek waar jy eindelijk moes, alreeds die berg begin klim, die volgende ene. En passiviteit is een baie gevaarlike plek om te wees. Passiviteit maak jou selfsugtig, passiviteit maak jou selfgesentreerd, dis hier waar ou baie keer kom by die plek wat jy, wil jy God met vir jou werk. Jy is nie in een vennootskap met hom nie, jy is nie in een broederskap met hom nie, hy moet alles vir jou doen, op een verkeerde manier. Dan bid ons, Here laat hierdie, Here laat daai,
En ek soek my lewe gemaklik, ek soek vinnige antwoorde, ek soek alles moet net reg loop, en as dit nie reg loop nie, dan is jy omgekrap en jy is ontsteld in jou gees, waar is God dan nou? En al hierdie vrae begin, wanneer jy te lank op 'n plateau is. En daarom is dit belangrik om te meet, waar is jy nou? Het jy 'n klomp negatiewe vrae vir die Here? In die plek van wat eintlik uit plek het is, waar dit 'n vleeslike ding is die binnenkant. Ek weet, eendag praat ek met 'n ouer, hy sê, man, as die Here hier opdag by my kom sit nie, gaan ek nie verder vir hom luister nie. En die man is ontsteld en ek besef toe, hy is hier op 'n plateau. Daar is 'n plek waar daar geen uitdaging meer is, die raak 'n mens selfgesentreerd die binnenkant. En dan wil jy dat die preek moet vir jou werk en hierdie ou moet vir jou bid en die goed moet gebeur. En ek sal so 'n bietjie doen, maar daar is geen beweging binnenkant van om saam met God verder te beweeg nie. So wanneer jy vanoggend by die plek is, wil ek jou uitdaag, dit is 'n plek vir jou om 'n berg te soek om te klim. Jy het 'n uitdaging nodig. Almal van ons as mense het 'n uitdaging nodig, maak nie saak wie jy is nie. Vir ons om te groei, moet jy kom by 'n plek waar daar weer 'n nuwe uitdaging is, wat jy die berg gaan klim. So, 'n baie belangrike ding vanoggend is dat 'n plateau is nodig vir jou om te herstel, uit te sorteer, te groei, en ding te doen, en dan moet jy ewes weer uitdaging kry. En volgens die liedere is weer die ding van my hart, moet daar heeltyd ding wees om sê, Here, wat is volgende, waarin kan ek groei? Want sy grootheid is onbeperk, sy kapasiteit is onbeperk, die goed dat ek saam met hom kan beleef is onbeperk, maar ek moet 'n keuse maak om te sê, Here, ek gaan nie passief bly hierso nie. En een van die goed wat baie, baie belangrik is in die geestelike lewe is, eerstens, jy moet selfdrywend wees. Niemand gaan jou geestelike lewe vir jou leef nie. As jy dit self doen, nie, gaan niks gebeur nie. Is dit reg? Mense kan my stimuleer. Ek het mense rondom my nodig. Daarom is ons 'n gemeenskap van gelowiges wat vir mekaar leef, wat kom by 'n plek wat ons kan sê, I'm living for somebody else. Ek het nodig om teenoor iemand te skuur. Alraai, daai persoon het my karakter nodig, maar so ek het nodig om te kan groei. Jy het so daaraan gedink? Dat jylle het my nodig om te groei, maar ek het jylle ook nodig om te groei. As daar nie iemand is wat my skuur nie, iemand is wat my lewe inpraat nie, gaan ek nergens heen nie. So daar is 'n plek wat ons baie keer dink, dis net die Heilige Gees wat ek moet hoor, of is net God, of net my Bybel, wat maak dat ek geestelik groei. Geestelike groei kom wanneer daar interaksie is met mense rondom mekaar. Wat ek ook achtergekom het, is ouens wat op 'n plateau bly, is ouens wat begin om meer en meer te gebruik maak van vierkant oog. Weet jy wat vierkant oog is? Daai vierkant oog vir jou loer, daai TV, daai rekenaarskerm. Alright, ek het net YouTube nodig, ek het nie mense nodig nie. Alright, wat gebeur is, jy is in 'n gemaklike plek waar jy nie wil dat jou equilibrium versteur word nie. Ons cruise nou lekker. Alright, en wat dan gebeur is, daai cruise geef jy die persepsie van, ek groei geestelik, want ek het nou vir hierdie bekende prediker, en moet ook 'n lys van name noem, op YouTube gekyk, en daai ou gekyk, en ek het hierdie ou gekyk, en ek het hierdie eindtyd filosofie gekyk, en dan dink ek, ek groei, omdat ek meer kennis gekry het. Groei is nie groei in kennis nie. Groei beteken, ek het in die lewe, het ek geskuur met mense. Daar is plek wat ek keuses moet maak, wat ek die kennis wat ek het moes toepas, om liefde te gee, waarop hy toon getrap is, waaruit waar goed skeef geloop het, waar 'n verhouding nie reg uitwerk nie, waar ek iets moet doen daaraan. So ek wil hê vanoggend wil ek jou uitdaag om te kom in die plek wat jy, as jy by die plek is van passiwiteit, het jy nodig om te sê, Here, ek neem verantwoordelikheid, ek bely. Ek het gemaklik geraak, ek het 'n kruikie roer my nie geword. Wat se ding is dit? Ek kryk hier roer my nie vir die kinders hier, so dis 'n plant. As jy aan hom vryf, dan stink hy. Alraai, van ander, as jy hom tak afbreek, dan ruik hy sleg. So, hy stuur 'n stank af, dat niemand hom verder moet plan nie. So, die stelling was gemaak, of die setting het gekom van, jy word ek kryk hier roer my nie, dit beteken, niemand wil iets meer te doen, en jy weet, as jy ons aan jou druk, dan stink jy. Alraai, nou laat ek julle dink. So ek weet nie wie se kryk hier roer my hier vanoggend nie. Maar die een ding wat ek weet is dat dis nodig vir ons om teen mekaar te kan druk, om te kan groei.
Dis hoekom die Here 'n liggaam gevestig het. Hoekom ons deel is van 'n kerk, van 'n gemeente, van 'n gemeenskap van gelowiges. Want ek het 'n bydra om te lewer aan iemand anders se lewe, want daai persoon het ook 'n bydra om te lewer in my lewe. En so groei ons saam. Jy kan nie groei op jou eie nie. Jy dink jy groei, maar eintlik bly jy maar net 'n bonsai. Alright, nou, ek het niks teen bonsais nie, maar wat gebeur is dat wanneer jy nie toelaat dat daar stimulasie in die lewe is nie, bly jy 'n klein boompie. Jy kan oud word 'n klein boompie. Jy verstaan, jy kan oud word of onvolwasse persoon. Jy kan op 105 jaar dood gaan nog steeds as iemand wat nêrens heen gegroei het nie. So met ander woorde, jou ouderdom speel geen rol in nie, maar as ek toegelaat het dat mense met my deel, dat mense druk plaas op my, dat daar vorming plaasvind, wat dan gebeur is, groei van plaas. En jy kan net vir rukkie op 'n plateau bly, dan jy nodig dat iemand op jou toon trap. Alright, en gewoonlik sorg die Here daarvoor. Heel agterkom, daar kom 'n tyd wat skielik loop alles skeef. Ek meen, mens misverstande, goed loop skeef en jy kan nie agterkom wat op aarde het gebeur nie. Wel kom ek sê vir jou so, daar's 'n plek waar die Here sê, dis tyd vir jou om te beweeg. Dis tyd vir jou om te roer. Wat doen hy? Skop die nes uit mekaar uit. Dat daai lekker warm, cosy plek wat jy gehad het, begin nou 'n plek word wat ongemaklik is. Alright, hulle sê dat arende bou hulle neste van dorings, is wat ek verstaan het, so, en wanneer tyd is vir daai klein arendjie om te vlieg, en met die nest uitkom, wat hulle doen is, daar kom jy mama, en pluk al die donsies en veer uit, dat die dorings daar sit. Ek weet nie of jy al op die doring gaan sit het nie, maar dit is ongemaklik. Ek het, ons school was een van die stouter oukies gewees, nou, daai jaar het ons so dun liniaalkie gekry, en hy het ideaal gewerk as jy lang duimspreker vat, jy druk hom deur. Ora, hy maak 'n ideale doring uit. So, nou ek was in 'n seenskool, so as die onderwyser die klas het, dis almal uit die banke uit, ek meen, en jy praat en gaan aan, chips, hier kom juffrou, jy verstaan, dan storm al vir sitplekke, dan druk ek liniaal nou sy bout in, as hy nog gaan sit, jy verstaan, sit in die doring. En wat gebeur, nou vlieg hy op, jy verstaan, en almal lach, en juffrou roep hom nader, kom kantoor toe, wat maak jy hier so, jy verstaan, en nou ja, een dag toe, ek nou weer so, ek vergeet die onnie, check, hou my dop, jy weet, en die ou weer so opstaan om iets te doen, ek druk die liniaal so in, hy so gaan sit, ek hoor die ou praat, en hy kyk waar sy rotang, en ek besef nie, is vir my nie, en hy sê, kom hier, en hy vat hy selle liniaal, ek meen, dan kry pak my doring, wat ek wil sê is, dat die doring is iets wat jou ongemaklik maak om aksie te neem, jy gaan sit hier by doring, jy gaan sit rustig, en jy gee ontspanne op, om nie jag, jy gaan reageer op 'n doring wat daar is. Met ander woorde, wanneer God begin om daai donsies uit te haal uit jou nes uit, en dan begin om druk te plaas op, jy moet jy weet, jy is te lank op 'n plateau gewees. Dis tyd vir jou om te beweeg na 'n volgende plek van uitdaging. En dis nodig om op te staan, sê Here, waar is die volgende berg wat ons gaan klim? Wat is die uitdaging? As ek jy sportman hier kan vraag vir oggend is, as jy niks geoefen het nie, gaan jy nie marathon hardloop nie. Geon was 'n eysterman, ons het lang wat van sy stories gehoor, so Geon ons Jonas sou vra. Ek moet nou die mikrofoon vat. Ek sit hom direk op die spot. As jy vir ruk lang niks geoefen het nie, wat se keuses moet jy maak om weer te begin oefen? Ja, hoe moet jy maak? Hoe besluit jy om weer te begin oefen? Nee, ek dink die daai einddoel of die ding, as jy dit wil gaan deelneem, ek dink dit motiveer jou. Dus jy weet soos jy gesê het, jy sal dit nie kan doen as jy nie die spiere oefen, of nie commitment, of dedication, of jy weet, daar's nie altyd ouens wat saam met jou die pad stap in daai tyd nie. Jy weet, dis vroeër oggende en dis later aande. Jy moet uit jou comfort zone uitkom. Ons is nou weer besig om te oefen vir 'n ding en jy weet, hoe ouer jy raak, die spiere raak maar seerder. Jy weet, so jy het 'n bietjie discomfort. Jy het dis endeer dit alles met die discomfort en al die goeders. Ek sê weer vir Eloise gister, daar's so 'n sense of accomplishment, daai jy bereik iets, jy staan daar, dis jy's moeg, jy's seer, dis nie altyd lekker nie, maar jy het 'n gevoel van
jy bereik iets, dis jou purpose, dis jou doel, jy voel meer lewendig as daai voor die TV sit. So deur die seer en die moeite en die druk en die verandering en wil ek en jy weet jy moet jouself kan motiveer daardeur. Ek weet nie of ek jou antwoord nie, maar dit jy kom op 'n plek om te sê wow, dis lekker. Dit is jy voel lewendiger as net op daai ek gaan maar net aan met dieselfde elke dag. So ja. Wonderlik. Wonderlik. So wat antwoord as jy uitdaging het, wat gebeur met jou? Ek wil hê jy vanoggend sal kom by plek wat jy besef dat as daar nie 'n uitdaging is nie, as daar nie stimulasie is nie, groei jy in jou menswees ook nie. Anderswoorde, jy moet uitgedaag word. En dis hoekom ons baie keer vir ons sê, as jy hoor wat gee ons sê, commitment. Jy moet iewers commit. Jy moet iewers betrokke raak om te sê hier bly ek in hierdie ding tot ek deurgebreek het. Ek gaan die Engels maar gebruik, ouens wat uncommitted is. Dis ouens wat eintlik maar net float, jy's op 'n plateau. Weet jy, wat gebeur ook is daar's baie min vervulling wanneer jy in daai plateau bly. Nou ek wil jou uitdaag vir oggend, ons gaan nie deur die bergpredikasie werk. Ek het hom in Engels daar neergesit oor die Afrikaanse vertaling is nie vir my lekker wil sê wat ek wil hê nie. Hy sê, how blessed are those who are destitute in spirit because the kingdom of heaven belongs to them. My vraag aan jou vir oggend is, hoeveel is jy besig om te sê, Here, ek is nie tevrede met my geestelike toestand op 'n geestelike vlak nie. Ek soek die volheid van die koninkryk om met my te werk. Ek soek daai volheid van die heerlikheid van Christus om deur met te kan werk. En wat gebeur is, geseend is jy, wanneer daar 'n voortdurende honger in jou gees is. Wanneer jy voortdurend vir jouself kan sê is, hierdie was goed, ek het mooi reg gekom, ek het gerus, want elke sportman het ook 'n rusperiode, maar dan moet ek weer myself stimuleer. Ek moet iets doen. Wat hy ook gesê het is, dat jy moet die keuse maak, niemand anders kan dit vir jou doen nie. Niemand kan jou saam sleep nie. Jy moet self kies om te sê, Here, ek bly desperaat honger vir u. Met ander woorde, dis wat daai skrif vir my sê. How blessed are those who mourn, because it is they who will be comforted. En ek denk, eerste ding is wat ek ontevrede oor is, sê, Here, my geestelike toestand is nie waar ek kan wees nie. So ek huil daaroor. Dan sê, Here, geef my omstandighede wat hierdie ding kan verander. Daar's baie redes hoekom ou kan huil, daar's baie goed wat ons nie geloof nou probeer het om iets daaraan te koppel. Ek sê vir jou persoonlik gaan daar iets wees wat jy sê hier in my hart, is daar 'n ding wat ek diep saam met dra wat ek oor huil. Mag 'n familielid wees, mag iets wees wat jy sê, Here, kan jy iets doen aan hierdie situasie? Kan jy iets doen, kan jy hier deurbreek? En ek sê vir oggend, as jy nie soets het nie, gaan die Here vertrou dat jy 'n uitdaging optel in jou omgewing wat jy kan sê in my hart is daar 'n huil oor hierdie ding wat nie reg is nie. Dis nie om te huil oor sleg is nie, want as jy Here, something must change. Iets moet skuif in hierdie plek. En dis nodig om daardie vir jouself in te neem. En hy sê, how blessed are those who are humble because they will also inherit the earth. Een van die goed wat gebeur is dat die Here bly heeltyd ou lesse leer in nederigheid. Nederigheid beteken, jy weet jy het hom nodig, jy weet daar's goed wat hy wil hê jy moet doen, en daar's 'n uitdaging wat ek kan vat, en ek kan dit saam doen. Nederigheid het te doen om te weet wie is jy, om te weet hoe God jou gemaak het, waarvoor jy gebruik gaan word. Hierdie ding is verskriklik belangrik, want baie keer wat gebeur met ons is, ons kan nie allemaal 'n jack of all trades wees nie. Hulle sê ons 'n jack of all trades is a master of none, maar dit het vir jou werk gegee. Hy het vir jou 'n uitdaging gegee. Hy het vir jou gesê, dis wat jy moet doen. En wanneer jy dit doen, kan jy sien, dit maak 'n verskil. En humbleness sê, Here, dankie, hierdie is my baan, ek hardloop hierin. Ek hoef nie drie ander ouens se bane te hardloop nie. Ek kan hierdie baan hardloop, en as ek dit deurgebreek het in, dan ek my volle loon van God ontvang. Hierdie ding is 'n sleutelding wat ek vir jou sê vanoggend, is dat jou loon word aan jou gegee, wanneer jy hardloop in die baan wat God vir jou gee. En dit voluit doen. As jy ons wat net met liefde uitdeel, dan is dit jou baan, dan hardloop jy om. As jou baan is om 'n klomp lering te gee, en as ek hierdie ding in die werk gesteek het, hulle het hardloop met kursusse, as dit jou baan is, doen dit voluit. En wat gaan gebeur, is met al sy loon wat jy ontvang is vir daarvan. Nederigheid kan sê, dis my baan, ek is vrede om dit te doen, en ek hardloop daarmee.
Dit is hoekom nie almal van ons kan alles doen nie, maar jy het 'n groot werk om te doen, 'n groot verskil om te maak in God se koninkryk, in die werk waar jy is, in die plek waar jy is, die familie waar jy is. Doen jy wat jy moet doen? En kan jy daai verskil maak? Kan jy daai ding laat deurbreek in jou lewe? So, ek wil hê vanoggend dat jy daardie vir jouself sal vasmaak. Nederigheid het te doen met, ek is besig om te hardloop in my baan. Ek doen dit wat God van my vra. Ek ken my beperkings, maar ek weet waar ek goed is. Alright, dis hoekom, as jy ooit 'n krisis wil sien gebeur, 'n ongeluk wat wag om te gebeur, gee van jou admin. Ek weet goed hoe om daarin vir jou op te mors. Alright, ek is uitstekend met dit. So, dis hoekom ek 'n vrou het en 'n Marie het en 'n Neos het wat daai admin kan doen as gevolg van ek is nie goed daarmee nie, so ek bly in my baan. So, weet jy wat jou baan is? Weet jy wat jy moet doen? Laat jy hardloop ook daarmee. En dan sê ek, how blessed are those who are hungry and thirsty for righteousness, because it is they who will be satisfied. En hierdie geregtigheid het nie te doen met jou redding nie. Het nie te doen met, maar jy het Jesus Christus ontvang as jou verlosser saligmaker. En hierdie het te doen daarmee dat jy kan hardloop volgens die beginsels van God. Sê, Here, ek wil meer van u manier van dinge doen leer, dat pas maak in my lewe en het uitleef na buite. Daai geregtigheid het te doen daarmee jy honger en dors na dit om te sê, Here, meer van die koninkryk in my, meer van u self in my, 'n groter identifikasie met wie u is. En kyk wat gebeur wanneer jy dit begin doen. Presies wat hy woord sê. OK? It's because they will be satisfied. Daar's vreugde, daar's blydskap, daar's 'n ding binne jou wat net plaasvind. Hy gaan nog verder, hy sê, how blessed are those who are merciful, because it is they who will receive mercy. Dis hoe ons mekaar nodig het om genade te kan hê vir mekaar. Heel daan gedink dat is as 'n vorm van dalk jou raad, jou bemoediging, dalk miskien ook dat jou, ek kan al sê, dissipline wat jy toegepas wat iemand anders gegroei het. En omdat jy genade gehad het met 'n persoon, nie kritiek gehad het nie, het God vir jou genade. So ons het allemaal genade om te gee vir die ons rondom ons. Die mercy wat jy het. So, how blessed are those who make peace, because it is they who will be called God's children. How blessed are those who are persecuted for righteousness' sake, because the kingdom of heaven belongs to them. How blessed are you whenever people insult you and persecute you and say all sorts of evil things against you falsely because of me. Rejoice and be extremely glad, because your reward in heaven is great. That's how they persecuted the prophets that came before you. As jy baie mooi na daai stukkie kyk en jy begin dink daaroor, hoe lyk jou lewe? Watter weerstand het jy? En ek wil jou uitdaag vir oggend is dat en ek ervaar nogal dat daar 'n hele topie van ons is wat weer 'n bergtop nodig het. Hoe kom jy by daai bergtop uit? Jy bly nie op die spoor op die trein, jy gaan aan nie. Jy moet afklim van die trein af. Daai gemaklike plek sal jy moet opgee. En sê, Here, ek gaan in die veld in. Ek gaan begin om weer 'n berg te soek. Wat is dit wat jy lê moet doen? Waar's die vervolging? Waar's die druk? Hulle sê Charles Finney eendag ry op sy perd, men is in 1700s en hy was 'n baie kontroversiële prediker gewees. En dan oral waar ek kom, dan skryf jy in sy dagboek, maar hier moes ek die beeste 'n paar keer van my af wegtrek, dat ek my van die tafel af gooi nie. En hier bly ek sê, ek moes baie koes vir die tomaties, wat hulle my gegooi het voor ek kon verder preek. En so, hy het 'n gewellige, kontroversiële, maar kragtige lewens gesien. En hy enig, en hy sê, vir 2 weke lank het niks gebeur nie. En hy is woes bekom, en sê, Here, waar het ek gefouteer? Here, het ek teruggeval? En hy het hier in die worstel stryd, want daar is geen tomatie wat omtref nie. Terwyl ons sy perd ry en hy worstel met die Here, sê, Here, het ek 'n fout gemaak iewers? Is daar iets, 'n uitdaging wat ek gemis het? Toef, stref die tomatie, en hy sê, dankie Here, ek is ten minste nog alright. Ek wil nou vir jou vra, wanneer laatst het die tomatie jou getref? Wanneer as jy uitdaging gehad, wanneer as het jy gekom in die plek waar die vijand weerstand bied, want die ben, jy is 'n krisis vir hom. En dit mag wees in termen van verhoudings, werk, uitdagings, maak saak wat het is nie, maar wat gebeur is, dat wanneer ons saam met God die berg uitklim, kos het energie, het kos focus, het kos groei, het kos jy moet uithaal, in jou gebedslewe, in jou bybelstudie, in jou verhoudings met mekaar, maar wanneer jy bergtop kom, dan is die plek waar jy kan sê, Here, ek weet ek is 'n winnaar, jy daar gekom saam met hom in sy krag en sy heerlikheid, sy genade, maar jy moet kies, en ek geloof tyd weer vir ons om te klim.
So ek gaan jou baie uitdaag om te sê, wat is jou bergtop? Wat is die teiken wat vir jouself stel? Ek meen, baie keer dinge, Here, wat is die teiken? Wat moet ek doen? En ons wag vir die Here om vir jou te vertel, wat moet jy doen? Jy weet wat sy uitdagings jy het in jou lewe? Jy weet wat jy nodig het om 'n verskil te maak in? En kom ons staan op en doen dit. Want dit vat die uitdaging. As jy nie weet, jy sê, Here, geef my 'n teiken, geef my 'n skoot wat ek kan skiet. En kom ons hardloop met dit wat God wil hê ons moet doen. Is tyd vir jou om uit te klim uit die plateau uit, na plek om weer te klim, na berg toe. Ja, maar einde van jaar, ek is moeg. Wie voel so? Is die dit van die jaar, is die jaar te kort vir al die werk, maar is te lang vir al die moegheid. Daar is te veel jaar aan die energie se kant, oor het met ander woorde, hulle sê ons, daar is te veel maand oor aan die einde van die budget, nou baie keer is daar te veel jaar oor aan die einde van die energie wat ons het. Ek wil jy sê vandag is dat in jou gees kry jy diewe krag, want daar uitdaging is, wat jy kan sê, dankie Here, saam met u klim ek hierdie berg. Hulle sê net om einde van die jaar te maak, om te sê, saam met hom sal ek het maak. Ek bid nie vir die einde van die jaar nie, ek hoop nie het gaan verby nie, Here, wat kon ons vandag doen, gee my bonatuurlijke energie, werk in jou geestelike lewe, klim as die Heer, daar is meer van die, u word nie moeg nie, so ek kan by plek wees, dat ek kan sê, u energie kan my energie word. Ek wil vir oggend dat jy sal gesit en sê, Here, ek het nie meer berg om te klim nodig. As jy nog nie berg het nie, as jy bid vir jou vir een, jy kan sê, Here, wat is die nuwe uitdaging in my persoonlike, geestelike lewe, in my verhouding met u? Wat verwag jy van my? Waarmee gaan ek hardloop? Wat is wat u wil ek moet doen? Ek wil vir oggend dat jy gaan sit en sê, Here, ek wil nie moeg en mat wees in my geestelike lewe nie. Want Jesaja 40, die laaste drie verse sê, ek ben, jongens word moeg en mat. Hulle raak op, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Die wat op die Here wag, kry nuwe energie, hulle hardloop, hulle sweef soos arende, hulle word nie moeg nie. Ek wil hê vir oggend, dat jy geweet in jou gees, weet ons liggaam raak moeg, ek ben, die jaar is lang, ben daar is klomp goed wat gebeur, maar jou gees kan nog net so krachtig wees, en tien nie meer, aan die einde van die jaar, omdat jy jouself sien, as meer as oorwinnaar. As iemand wat God geroep het, om saam met hom in die oorwinning te leef, en jouself te bekrachtig, en te sê, Here, wat is die volgende geestelike uitdaging? Wat gaan ek meer oorbid? Wat gaan ek doen? Want in dit, leek krag wat jy ontvang, vir die wat jy doen. Wat Gion gesê het is, as jy die ding deurgewerk het, jy is moeg, spier jy is seer, en ek oefen ook nog so bykie, jy verstaan, en dan kom jy achter, maar jy spier wat jy gedink het, nie meer bestaan nie, hulle is nog daar, en hulle is nou stuif, maar ek voel goed, you have achieved something, so ek wil hê van ochend, dat jy sal uitklim, uit jou plateau uit, en sê, Here, gee my die volgende berg, gee my die volgende uitdaging, so dat ek kan kom in die plek, waar daar vervulling in my leven kan wees, in jou geestelike leven, kom ons raak nie dood in ons geestelike leven nie, ek wil jy uitdaag vir oggend, om te gaan kyk op alle manier, na hoe jy jou leven moet leven, wat jy moet doen. Ek stuur jy uit vir oggend, as iemand dat ek intens voor gaan bid, en ek soek jy op een bergtop, soek op een plek, as jy nog nie daar is nie, half wat op, as jy nog half wat is, jy begin kan sê, Here, ek sta nie by die begin, waar gaan ek, wat moet ek doen, maar ons gaan nie toelaat, dat passiviteit, en complacency is die Engelse woord, my vastpin hier, in een plek wat ek my geestelike leven afskeep, en die weet want ek gaan nie. En baie keer, wat jy gaan achterkom, is ouwens wat passief geraak het, oh my broer, ja my sister, weet, die leven is hard, jy verstaan al die goeie wat jy sê vandag is, iemand wat die uitdaging vat, het altyd hoop, want jy is op pad iewers heen. Kom ons maak seker, ons op pad iewers heen. Kom ons bid. Vader, baie dankie, dat ons u kan vertrou, Here, vir lewe, vir deurbrake. Vader, ek bid dan, wys ons die volgende berg wat ons moet ingaan. Wys ons, Here, dit, wat u wil ons moet doen, sodat ons vol lewe en vol van die krag van Jesus kan wees. Ek eer u daarvoor in Jesus' naam. Amen.